ons kyk, die heel eerste ding wat ons moet doen om 'n huis te lys, ons log in ons admin area. As ons ingelog is, dan sien ons hierdie beeld wat ons nou voor ons sien. Dan gaan ons na foto gallery, want ons gaan heel eerste 'n fotogalery of 'n fotogallery gaan ons oopmaak vir die huis wat ons wil lys. Met ander woorde, ons het foto's daar vir die huis en ons gaan maak die gallery blad oop en ons sê add a new gallery daarso. Sodra dit oopgemaak is, dan gee ons die gallery 'n naam, soos byvoorbeeld House 7 byvoorbeeld. Noem ons die gallery en ons hoef nie vir hom 'n beskrywing te gee nie. Die volgende stap wat ons gaan doen is, ons gaan add images klik daarso. Add images sal ons dan daarso klik en dit is dan nou, dan kry ons hierdie beeld wat laai en dan laai hy vir ons al die images en dan gaan ons na, as ons nuwe reeds die images opgelaai het, dan kan ons hulle daar kies. So nu gaan ons na ons rekenaar toe waar ons gaan sê upload images daarso en dan browse ons op ons rekenaar waar is die foto's wat ons van hierdie huis wil oplaai en dit is baie maklik eintlik. Dan kies jy nou net die foto's wat jy op jou rekenaar gespaar het. Ek het hierso sommer so 3 foto's gevat. Kom ons kyk. As daai ene, as daai ene en daai ene. En ek sê vir hulle open en dan laai dit vir my op. Wag ons maar geduldig dat hy dit net gou vinnig oplaai. So vinnig as wat 'n mens se koneksie is, dit is hoe vinnig dinge sal gebeur. So partykeer kan dit maar stadig ook wees. So nou wag ons maar dat hy die hele ou spulletjie weer laai van voor af. En dan kan ons ons foto's gaan soek. Het vat so 'n rukkie. So kom ons kyk. Hopelik nie te lank nie. Daar sê. Nou ons het tussen naam, weet ek wat dit is, begin met 'n A. Soos 'n house, A soos 'n house. So scroll nou net, hier is ons al syfers. En hier is B, so dit sal hier rond wees by die A's, dis daai ene. Kies ons hom. So hou ons control knoppie in. Die volgende een en die derde een, wonder ek waar is hy? Ek is nou nie lus om tyd te mors om hom te soek nie, maar so ek gaan nou net eers hierdie twee dan nou maar opsit. So ek gaan sê add selected images en dan het hy hulle daar vir ons opgesit. Nou is die gallery klaar gekreëer. Al wat ons nou doen is ons save. Ons druk klik op save. O, gas, die name field is nog empty. Ek het op 'n ander bladsy gegaan. Ek het net nou ingetik house 7, hè. Daar sê. So ons sê vir hom save. Nou sal hy hom save. Wag ons maar geduldig dat hy hom save. Hy sal hom weer laai na hierdie beeld toe wat ons nou sien hier voor ons. En nou moet ons ons gallery gaan soek, want hy het 'n nommer. Nou elke een wat jy oplaai is op die heel laaste bladsy onderaan. So om na die heel laaste bladsy te gaan, gaan ek daar klik. Ons wag net dat hy oopmaak. Scroll ons net af na onder toe en daar is House 7 se gallery en sy nommer is nommer 102. Soos wat jy daar kan sien. Nou daai nommer moet ek nou net onthou in my kop of iewers neerskryf, 102. Want die volgende stap gaan nou wees om die post te maak van die huis. So dan gaan ons hier na post toe en ons gaan dadelik sommer na add a new post. En op add new post gee ons dan nou vir hom die naam house 7 of wat ook al naam moet wees. Ons gee vir hom dit en die gallery se naam is altyd dieselfde. Hierso sit ons 'n beskrywing in. Beskrywing mos nou van die huis. Hoeveel badkamers, slaapkamers, en ons doen dit in paragrawe, bla bla bla, en ja, enige iets wat ons nou op vertel van die huis, vertel ons nou daar. En dan moet ons nou ook die huis gaan toeken waar hy is. Dit doen ons nou hier so aan die kant, hier onder categories. Nou kom ons sê nou maar vir hierdie doeleindes is hierdie huis is 'n holiday home nommer 1. So hy hoort by holiday homes, maak ons holiday homes. En kom ons sê maar hy is in die garden route, net om dit nou makliker te maak. En hy is geleë in daar naby. Dan merk ons hulle sommer al drie daar. En dan kan ons hom nou publish, maar ons het nou nog nie die gallery nommer 102, né, die enetjie, daai syfertjie wat ons moet onthou bygesit nie. So wat ek dan nou gewoonlik doen is ek gaan maak 'n ou post oop, want ek kan nie die hele skrip op my kop uit onthou nie. So al wat ek doen is ek maak 'n nuwe bladsy oop hierso om wat nou weer op al die posts vir my wys. Ons is nou nog besig nou met daai een wat die draft is. Soos ek kan sien daarso, daai een is ons besig mee. Maar ek gaan nou na 'n vorige een toe om die skrip te kry van die gallery. So ek gaan op daai ene edit, die ou ene, net op edit klik. Wag maar dat hy oopmaak, geduldig, gedienstig, gedwee. En as hy nou eendag besluit het hy is nou oopgemaak, dan kan ons die skrip gaan kry. Daar is hy. Sien, ek soek die skrip van daai fotogalery wat ons daarso sien. Om dit te doen, klik ek hier op tekst. Nou, die tekst is hierdie heel eerste stukkie nou hierso. Van daai hakie af tot daai hakie. Dit moet ons nou kopieer. Dit is nou op die ou post. Wat 'n mens kan doen is jy kan dit kopieer en iewers bære waar jy dit altyd kan kry, en nie soos ek elke keer na die ou post hoef te gaan om te sien wat dit was nie. So ek kopieer daardie. Ek druk altyd sommer net hier op my rekenaar Ctrl C, dis vir copy. En nou gaan ek terug na daai post van ons en ek klik op sy tekst. Die nuwe post nou. En ek sit hom nou net, ek gaan hom nou net my cursor daar neersit. En ek gaan een keer edit, ek gaan enter druk en dan een keer op. Dan paste ek daai hele code daarin deur te druk op my rekenaar sommer op Ctrl V vir paste. Nou wat nou gebeur is, ons het nou 'n gallery ID 101. 100 daar, ek meen maar ons wil 102. 'n Gallery ID 102 hê. So ek verander daai 101 na 102. Ek kan net verder lees net om seker te maak as nie nog iets wat ons moet verander nie. Ek dink dis al. Dis net daai 101 wat ons 102 maak. Dan gaan ons terug na die visual gedeelte toe. Dan sien ons daarso, amper wys ek nou my vinger, ek kom ook wys die cursor. Dan sien ons nou daarso, die gallery is nou daar. Alles is nou reg en klaar gedoen. Al wat ons nou kort is 'n feature image. En dit doen ons hierso by feature image. Gaan ons daar sê set feature image. As ons daar klik, maak hy nou vir ons nou weer al ons foto's oop, maar ons gaan sommer net gou vinnig ene oplaai. Sê daar by upload files, select a feature image. En ons sê ons daai ene, die feature image. Ons laai hom op. Ons is besig om op te laai. En as hy opgelaai is, dan sê ons hierso onder in die regterkantste hoek, select feature image. En ons wag en ons kyk, daar so kom hy nie, en daar wys hy nou mooi. En ons sê publish. Nou is hierdie huis gelys. Hy is gelys onder Holiday Homes, Garden Route, daar naby. So nou gaan ons kyk op die webtuiste. Gaan ons nou kyk. Ek moet net eers al hierdie onnodige oortjies wat oop is toemaak. Om by die webtuiste te kom, eenvoudig is baie maklik. Ons klik net weer daarso. Ek maak dit maar gewoonlik oop sommer in 'n nuwe oortjie. Met ander woorde, ek behou nog my bladsy in geval ek wil teruggaan soontoe, dan kan ek net sy oortjie oop kry. So nou gaan ons na die webtuiste toe. So wag dat hy maar laai. En ons het hom gesê hy is onder Holiday Homes. Nou kan ek kies onthou waar nie. Kom nou. Oeg, hy laai nog, dis hoekom ek nou sukkel om. Sy is uiteindelik. Garden Route, dink ek. En ons het gesê daarna by. So, maar hy gaan wys as jy klik op Holiday Homes. Hy gaan wys as jy klik op Garden Route. En hy gaan ook nou wys in Dana Bay. So klik. Met, kyk, hierso sien ons sommer, hierso is hy al klaar. House number 7, bla bla bla. Nou continue reading. Klik ons daarso. En ons het die, as sodra hy oopmaak, behoort ons nou sy foto's en alles te kan sien wat ons opgelaai het. Hier is nou maar net vir illustrasie. Ek gaan al hierdie goed nou weer delete. Dis net om te wys hoe om dit te doen. Ek hoop het was behulpsaam geweest en laat weet maar as daar enige probleme is. Ek het 'n nuwe telefoonnommer wat ek in die e-pos sal deurgee. Baie dankie.